Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin ons boete bewaar het in hierdie nuwe dag. Here, waar ons weer by mekaar kan kom, die woord kan open en daaruit kan leer. Asseblief Vader, seën ons vir vandag se les, soos U ons elke dag seën. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Donderdag 22 Junie, die lam, die een wat geslag is. In Openbaring vind ons baie belangrike Bybelsimbole, soos 'n draak in die hemel, hoofstuk 12 vers 3, 4 en 7. Engele wat in die middel van die hemel vlieg, hoofstuk 14 vers 6. 'N Vrou wat op 'n skarlakenrooi dier sit. En hierdie is alles simbole wat ons in die Bybel vind. En dis onder die ingewing van die Heilige Gees wat Johannes hierdie neergeskryf het en dit dan deel van die Bybel vorm. Hierdie simbole speel 'n baie belangrike rol, want dit is ter openbaring van die waarheid. Soos wat hoofstuk 1 vers 3 van Openbaring sê, geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat dit hoor en wat ter harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is naby. 'N Mens tref egter ook 'n ander beeld in Openbaring aan, een wat herhaaldelik genoem word. Wat is daardie beeld, en wat versinne beeld dit? Ons gaan dit lees in Openbaring hoofstuk 5 vers 6 vers 8 en vers 12, hoofstuk 7 vers 17, hoofstuk 14 vers 1, hoofstuk 15 vers 3, hoofstuk 19 vers 7, hoofstuk 21 vers 22 en 23 en hoofstuk 22 vers 1 en 3. Ek het 1, 2 en 3 bygesit. So kom ons kyk eers. Openbaring 5 vers 6, 8 en 12. Kom ons kyk, wat is daai simbool? Openbaring 5 vers 6. En ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die midde van die ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is, met sewe horings en sewe oë wat die sewe geeste van God is wat uitgestuur is oor die hele aarde. En toe hy die boek neem, val die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters en goue skale vol reukwerk wat die gebeure van die heiliges is. En met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Kom ons kyk na Openbaring 7 vers 17, want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine lei, en God sal alle trane van hulle oë afvee. Openbaring 14 vers 1, en ek het gesien en kyk, die lam staan op die berg Sion, en saam met hom 144.000 met sy naam en die naam van sy vader op hulle voorhoofde geskrywe. Dan Openbaring 15 vers 3, en hulle het die lied gesing van Moses, die dienskneg van God, en die lied van die lam, en gesê, groot en wonderlik is u werke, Here God Almagtige, regverdig en veragtig is u wee, o koning van die heiliges. Dan Openbaring 19 vers 7, laat ons bly wees en ons verheug, en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom, en sy vrou het haar gereed gemaak. Dan Openbaring 21 vers 22 en 23, en 'n tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God die Almagtige is sy tempel en die lam, en die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. Dan Openbaring 22 vers 1, 2 en 3, en hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die lam. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe,
wat 12 maal vruchten dra, en elke maand sy vruchten gee, en die blare van die boom is tot genezing van die nasies. En daar zal geen enkele vervloeking meer wees nie, en die troon van God en van die lam zal daarom wees, en sy diensknechte sal om dien. So die word gevra, waarop dui die lam symbool? Waarom verskyn dit boonop so baie in openbaring? Nou hierdie vraag wat sê, waarop dui die lam symbool, sal ek eerder sê, op wie dui die lam symbool, reg? Die boek openbaring begin met die volgende woorde, openbaring 1 vers 1, wat sê, die openbaring van Jesus Christus, en hier kan ons van die begin af sien, van die boek openbaring, oor wie hierdie boek gaan. Dit gaan oor Jesus Christus. Hy word beskryf as die lam, maar nie net een lam nie, maar een lam wat lyk of hy geslag is. Jesus, as ons gekruisigde Heer en Heiland, is die middelpunt van alles, van die Bybel, van die boek Openbaring, van die drie engele boodskap. As ons getrou aan ons roeping wil wees, die roeping waarvoor God die 7e Adventiste Kerk geroep het, sal die lam, die een wat geslag is, die een wat gekruisig is, hy wat die soendood vir ons sondes betaal het, sal hy die kern van ons boodskap wees. Ons lees in The Closing of the Cosmic Conflict, The Role of the Three Angels Messages, bladsy 70, die volgende. Die lam wat geslag was, ons moet toesien, dat dit die middelpunt van alles is, van ons sending en leer, die kern van elke preek wat ons gee, van elke artikel wat ons skryf, van elke gebed wat ons bid, van elke lied wat ons sing, van elke Bybelstudie wat ons gee, van elke handeling wat ons uitvoer. Laat die liefde wat die lam aan die kruis geopenbaar het, 'n transformatie teweegbring in die wyse waarop ons mekaar behandel, ons aanspoor om ook vir die mensdom om te gee. So met ander woorde, selfs in die midde van hierdie oorlog wat die draak met die kinders van God voer, te midde van die pla, die vervolging, die merk van die dier, staan die lam, die een wat geslag is. En hy is die belangrikste symbool, hy is die middelpunt van alles. Slegs hy, en wat hy vir ons gedoen het, en wat hy op hierdie oomblik vir ons doen, en net voor die volleiding van die wêreld vir ons gaan doen, is waaroor, nee, oor wie die drie engele boodskap in werklikheid gaan. Ons vraag aan die einde van die dag. Die lam wat geslag is, moet die middelpunt van al die kerkse doen en late wees. Waarom is het so noodzakelik vir beide ons pogings om ander mense tot die waarheid te bring en as deel van die mense eie geestelike lewe? Gesels asseblief saam in die kommentaar gedeeld hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les. Dankie Hemelse Vader dat die middelpunt, die bron van die hele Bybel, ook die bron en die middelpunt van die boek Openbaring is. En hierdie laaste dag waarhede, hierdie uitroep na die mensdom, is Jesus Christus en hom as gekruisigde. Hemelse Vader, ons loof en ons prysie, dat Jesus in ons geopenbaar word, en deur hom, u liefde vir ons. Help ons Heer asseblief, om Jesus ook met ander te deel. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.